My naam is Zain Kay. Ek is die eienaar van Jardine Goat's Milk Skincare. Ek wil vandag vir julle vertel van ons fantastiese reeks produkte. Dit is spesifiek vir die mense wat sensitiewe vel het, ekseem, psoriase, dermatitis en met enige persoon wat 'n veluitslag het of wat net 'n jeukerige vel en droë vel het. OK, ek gaan begin met ons seep. Ons seep word gemaak van goat's milk, 5 olies en wit klei. Soos julle kan sien, is die seep in 'n vierkantige blok. Goat's milk is 'n fantastiese voordele vir jou vel. Daar is byvoorbeeld lactic acid in goat's milk wat 'n natuurlike exfoliator is. Daar is ook vitamine A, aminosuur en proteïene in goat's milk wat jou vel voed en dan die pH-balans van goat's milk is min of meer dieselfde soos jou menslike vel, so dit is baie sagkens op jou vel. So ek gaan gou vir julle wys hoe lekker hierdie seep werk. Verkieslik lauwarm water en dan gaan ons die seep nat maak. En 'n bietjie wryf. En dan sal julle sien die seep begin te skuim. So dis nou baie lekker, so nou gaan jy jouself lekker afwas met die seep en jy sal sien hoe die water raak so witterig van die melk. En wanneer ons klaar gebad het, gaan ons lekker goat's milk lotion aansmeer wat geurloos is, wat ook vir mense is wat sensitiewe vel en jeukerige vel en ekseem het, maar meer daaroor later. Hierdie is ons goat's milk liquid wash. So dit is 'n fantastiese produk. Jy kan jou gesig met hierdie produk was, jou hele lyf en jou hande. Dit is 'n verskriklike moisturizing liquid wash. En dit is verskriklik lekker om te bad daarmee, want dit maak jou vel baie sag en glad. En baie keer as jy klaar daarmee gebad het, hoef jy nie eers 'n lotion aan te smeer nie. So ek gaan net gou vir julle vinnig wys hoe lekker hierdie produk is. So julle sien dan, ek sit dit op my hand. So jy sal sien hy maak 'n heerlike skuim. So nou kan jy lekker jou hande daarmee vas en jou hele lyf. En dan gaan jy lekker afspoel en dan sal jy sien jou vel se tekstuur lyk beter. Dit lyk jou vel lyk is baie sag en glad. Wat ook baie lekker is van ons liquid wash, jy kan dit op jou gesig sit. Jy hou dit so aan vir 5 minute en dan was jy dit af. Dit maak jou vel verskriklik sag en glad. En dan daarna kan jy net jou dagroom aansit. So baie keer as jy iewers heen gaan met vakansie of vir 'n naweek weg, dan kan jy die produk in jou sak gooi en dit is basies vir jou gesig, jou lyf en jou hande. Dis regtig fantasties. Oké, okay, ek gaan oor na ons volgende produk toe. Dit is ons goat's milk lotion of goat's milk lyfroom, hande room. Dit is so goed dat party mense sit op hulle gesig. Dit is gemaak van 5 olies. Ons gebruik oats olie, marula olie, sweet almond olie, cocoa butter en MCT olie. Daar is ook aloe vera gel in die room en goat's milk en colloidal oatmeal. Wanneer jy klaar gebad het, dan smeer jy die room aan oor jou hele lyf of op jou hande of waar ook al jy die droë vel ondervind. En dan sal dit jou vel baie bevochtig en sag maak. Dit hou die vog in jou vel vir baie lang tyd. Ek wil vir julle vertel van ons volgende produk. Dit is ons Milk Bath Soak. Dit word gemaak van 100% goat's milk powder, oat milk, magnesium sout en cocoa butter. Dit is 'n baie mooi moisturizing produk. So jy gaan 1/3 van die pakkie in jou bad gooi en die bad gaan smelt. Die melkpoeiers gaan oplos en die cocoa butter gaan smelt. Dit gaan jou vel baie lekker sag en glad maak en dit gaan jou vel ook bevochtig. Dit is baie lekker om te gebruik saam met die res van die produkte as jou vel droog en geïrriteerd is en jy wil net jou vel 'n bietjie bevochtig. Vir die mense wat byvoorbeeld nie eksem het nie, wat hou van 'n natuurlike produk, ons produkte is ook beskikbaar in 'n rose geranium essential olie, neroli essential olie, ons het 'n lavender in al die produkte en ook sandalwood, ylang ylang en bergamot. Die goeie nuus is dat ons ook 'n baba reeks het, so jy kan na ons webwerf toe gaan en kyk na die reeks van babas en meer lees daaroor.